Hallo my liewe mens, Ben en Francis en jy by die Braambos oor iets wat ek en jy moet oor praat. Dis baie baie belangrik en is baie baie hartseer. Ek wil vandag met elke ouer praat wat kinders het. Veral klein kindertjies. Ek luister na 'n lied op hierdie British Got Talent of America Got Talent, ek is nou nie seker nie. En daar sing 'n ou met 'n groot bos wit hare en 'n baard wat hier hang en hy sing dat jou hoendervleis. Sy naam is Michael Bennett. Maar die woorde van hierdie lied tref my in my hart, want ek het nie baie lank terug 'n soortgelyke gesprek gehad wat van 'n man van omtrent 50, 55 wat vir my sê ek het die grootste fout gemaak wat ek kon maak en ek kan dit nie regstel nie. Kan dit nie regstel nie. Ek kan vergifnis vra en die Here sal my vergewe en hy sal my was in die bloed. Maar hoe vra ek vergifnis vir 'n lewensmaat en vir kinders? Waaroor gaan dit? Die woord van God waarsku ons van die begin tot die einde. Waarsku ons van moenie dronk word van wyn nie. Pas op vir brasserny. Daar's soveel goed wat hy ons teen waarsku. Ek het met hierdie hartaanval met 'n skok uitgevind dat suiker is gif. Maar ek is 69, ek wil nou sê 69. Ek is 69. Ek moes dit uitgevind het toe ek 16 was. Papas en mammas, wat maak jy met die kinders wat God in jou hande geplaas het? Hierdie man het gedrink en gesuip sy hele lewe. Miskien rook jy jou hele lewe. Miskien ooreet jy jou hele lewe en jy gaan dood as gevolg van brasserny, watter vorm ook al. Maar hierdie Michael Bennett sing van sy dogter wat nou groot is. En hy wil vir haar sê ek is jammer, ek was nie die pa wat ek moes wees nie. Ek is nie die ma wat ek moes wees nie. Toe jy my nodig gehad het, was ek dronk. Toe jy my nodig gehad het, was ek onder die invloed van drugs. Toe ek jou nodig gehad het, mamma, pappa, was jy nie daar nie. Jy het rondgehoereer, jy het geen God, geen gebod nie. Daar's 'n ander lied wat sê, mommy het my als geleer. Jy het my geleer van kos maak en boeket etes en tafeldek en huisversiering. Maar hoekom het jy my nooit van Jesus Christus vertel nie? Nou wil ek vir jou sê, my liewe mens, ek wil nie 5 minute praat met jou vandag nie. Ek wil vir jou sê, dis tyd om, soos die Engelsman sal sê, stock taking van jouself. Is jy die ouer wat jy moet wees? Is jy die ouer wat daar is vir jou kinders? En die tyd om reg te maak loop leeg. Nou lees ek in Spreuke 3 vers 3. Nou praat God met jou en hy praat met my. Onthou, 'n godsdiensgees, 'n predikant wat 'n godsdiensgees het, of jy wat 'n godsdiensgees het en heeldag net wil kerk, kerk, kerk en nie by Jesus uitkom nie, is ook skuldig. Laat liefde en trou jou nie verlaat nie. Bind dit om jou hals, skryf dit op jou tafel van jou hart. Dan sal jy genade vind en die goeie insig in die oë van God en die mens. As jy begin reg lewe, as jy God begin dien met gees en met waarheid, gaan jou gesin dit ervaar, gaan jou familie dit ervaar, gaan jou werksmense dit ervaar, gaan God dit ervaar. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Moenie dit self probeer doen nie. Vertrou op die Here. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. My liewe mens, vandag moet ek en jy 'n besluit neem. Gaan luister na Michael Bennett. As jy dit nie kry nie, vra vir my, ek sal dit op die walls plaas. Op YouTube. Gaan luister wat hierdie man sing en hy sê, ek was nie die ouer wat ek moes wees nie, ek is jammer. Maar dit is te laat, want sy dogter draai haar rug op hom en sy ignoreer hom. Wat 'n hartseer storie. Jy's lus om te huil as jy hierna luister en jy kan so maklik vandag skuldig wees. En ek is te goed, ek is te godsdienstig, ek is te veel by die kerk, ek is te veel betrokke by te veel goed om raak gesien te word. Soek die aangesig van God deur Jesus en die krag van die Heilige Gees. Amen. Here, ek bid dit vir elke toehoorder in Jesus naam, myself ingesluit. Amen. My kinders is groot. My kleinkinders is klein. Wat gaan hulle onthou van oupa as oupa dood is? My liewe mens, my telefoonnommer is 072 577 1196, 072 577 1196. Baie dankie vir elke gebed, elke finansiële bydrae. Dankie dat jy deel is van die Braambos. Gaan hou van hierdie groep en raak betrokke. Baie liefde, Ben en Francis Loubser. Ons bly in Springs. Ons aanbid by Jesus is Lig, Pastoor Roan Marie in Eastvale Springs. Amen.